Hi, ek is Ivan. En ek is Danielle en baie dankie aan Lekkeslaap in Montreal. Ons het so lekker by julle gekuier. Ons skiet pad nie hard in Clarens en as jy 'n naweek wil wegbreek, hier is die plek. Kyk hierdie mooi view. Dit is nog nie te laat nie. Hierdie pad mag dalk nog lank word. Maar ek is nie bang nie. Vergewe my.